Die 4de Mei vandag, die 33ste lesing oor die eindtyddiere van Openbaring. Ek hou maar hierdie boodskappe onder die eindtyddiere van Openbaring. Dit is eintlik kan 'n mens nou weer 'n nuwe hoofstuk begin. Maar dis waaroor alles gaan. Ons is in die eindtyd. Die dier is ons vyand. Die 3 diere wat ons nou van gelees het, die draak en die 2 diere, die een uit die see, die een uit die land uit. En hierdie hele ding wat nou afspeel om ons is die dier wat nou uit die skaduwees gekom het en nou sy krag probeer. Dit is die laaste aanslag van Lucifer self. Ek gaan so ver gaan vanoggend om te sê dit is die 3de wêreldoorlog. Ons wag verniet vir 'n groot massale vernietiging van wapens nou in die afsienbare tyd. Want die logika sê, as ek jou kan kry om my slaaf te wees, waarom moet ek die plek waar jy bly vernietig? Waarom moet ek kernkragbomme laat ontplof waar ek vir 100 jaar nie daar kan kom nie? Waarom moet ek al jou gewasse en goed doodspuit vernietig, al die vieslike goed wat ons weet chemiese oorlogvoering is? As ek dit kan doen met wat ek reeds reg oor die wêreld nou ontplooi het. Ek bedoel, daar is nou al soveel miljoene van hierdie inentingsstof, vaksinasies of wat ook al die ander naam vir dit is. En hulle is gereed. Al wat hulle nou wil doen, is hulle net vir ons so ongelukkig en so onmoontlik vir ons maak in hierdie tyd waarin ons nou is. En dit is werklik, die skroewe is net aangedraai. Van laasweek na nou toe is dit baie erger. Ek sien ons moet nou elke dag moet jy 'n permit kry met die datum op om nou te doen wat jy nog altyd gedoen het. Dit is belaglik, dit is 'n polisiestaat in sy ergste vorm, kommunistiese polisiestaat. Dit is hoe dit was in die Sowjetunie. Maar nou ja, ons is nou, ons moet hier ingaan. En daar het soveel profesie uitgekom hierdie naweek, dinge wat van 2012 af weggeberre het, 2016, 2018, alles wat wys na hierdie dinge. En dit is wat vir ons die hoop en die lig gee op ons lewenspad, sodat ons nie gaan beswyk nie, want ons moet ons fokus nie op hierdie klomp goed sit nie. Want die oomblik wat jy daarop fokus, raak jy moedeloos. Party mense raak bang. Ons het nou vanmôre die berig gekry, dit moet sekerlik nog getoets word. Maar Bonaccord is 'n plekkie waar ons baie gehelp het, die sinkhuisies. Hulle het vanoggend 200 kospakkies gekonfiskeer wat 'n kerk daar wou aflaai. Nou, dit is eintlik 'n gruwel. Maar nou sien ons wat die ware agenda is. En laat ek julle nou mooi vertel, as dit nou gebeur het, sê ek nou vir jou, hoe het hulle geweet dat daai mense pakkies afgaan as die verraaiers in hierdie volk hulle nie gebel het nie? Hier is soveel verraaiers in hierdie volk. 'N Vrou vertel my daar onder in Parkerstraat. Want die ou hardloop net daar voor sy huis op en af. Polisie daar. Iemand het gekla. Iemand laai goed daar af. Bel die polisie. Iemand het gekla. My vraag is net, jy kon die vuil goed nooit kry om eers 'n moord te ondersoek of 'n verkrachting of 'n diefstal nie, as dit wit op wit was nie. Nou skielik is hulle oral. Daar moet net duisende van hulle wees. Nou vra ek, waar kom hulle vandaan? Dan dink ek terug aan die 90.000 MK soldate wat opgelei was, wat natuurlik wat noem een mens dit, maar dit is nie een woord wat opleiding beteken nie. Jy kan hulle nie oplei nie. Hulle is moorddadige naglopers wat vrouens en kinders van agteraf aanval. Weerlose mense. Daai goed, dink ek, is nou in uniforms geprop. En waar anders het hulle nou die goed gekry? So ons het 'n geweldige aanslag teen ons. Maar nog moet ons doen wat Sabbat vir ons gesê is in die boodskap, dis nou tyd dat ons vir hom werk. Ons kan nie nou gaan sit en sê, hoe nou moet ek gaan wegkruip iewers nie. Ons moet nou die oesland binne gaan. En dit is maar wat ons probeer met die boodskappe en die profesieë en ons groepe en dan ons groot kos uitreikingspoging.
En dit is groot, mense, is duisende mense wat afhanklik is van ons nou vir kos. En dit is elke week, jy kan hulle nie net een keer gee nie, volgende week is daar niks. Ja. Want niemand werk nie, niemand het geld nie. Dit is regtig hartseer hoe beroerd dit binne in die dorp gaan. Maar nou ja, ons gaan aan met ons lesing, geesteservarings gedikteer aan Christine Baardenhorst in 2008, 14 februari. Yeshua dra my en my man na 'n plek en daar sien ek 'n groot skaakbord. Die pionne en die res is allemaal lewendig. Ek sien aan die swart kant die volgende. Ek dink nou net 2008 is 12 jaar terug en dink aan ons tyd nou. Die pionne is allemaal swartes. En die kasteel en die perd ook. Die res is Amerika en Brittanje. Hulle het ook slagtande soos die presidente en ministers wat ek gesien het in 'n vorige gesig. Ons sal ook daai gesig behandel. So die slagtande sê vir jou, wat is hy? Hy is 'n roofdier, 'n roofwese. So die pionnetjies is die swartes, 80 miljoen van hulle volgens ingeligte bronne. Dan die kasteel en die perd is natuurlik is die perd die krag van hulle oortuigings. Die kasteel is natuurlik die fort waarin hulle is in hulle gemaksone. Dit is ook swart. So dis definitief Zuma, ag nee Zuma nie, Ramaphosa en sy gespuis wat nou die land oorgeneem het. Ek bedoel ek sien die ouens gaan hofsaake doen vandag by die Hooggeregshof indien. Hulle het geen magtige om daai een of ander nasionale raad of wat hulle nou opgerig het te korrig nie, want hulle het nie quorum gekry nie, hulle het nie mandaat nie. So hulle regeer onwettig. Maar ek kan nou al vir daai ouens sê, jy mors jou tyd. Al wat daai lot gaan doen is, hulle gaan een van hulle eie regters in die bank sit vandag of wanneer ook al. En hy doen presies wat die regering vir hom sê. Want wie stel regters aan? Ramaphosa persoonlik. So, hulle gaan niks reg kry nie. Hulle is nie meer gepla oor niks nie. Hulle het die oorwinning geruik. En dit is hoekom al hierdie pionne nou in lyn is. Want waar is al die betogings wat voor dit was? Waar is die groot Malema se bek? Hy is doodstil. Hoekom? Want hy het belofte gekry. Hierdie ding wat nou gaan gebeur, waarmee hulle eintlik nou besig is, gaan hulle allemaal bevoordeel. En hulle sien dit. So, ons is reeds in oorlog. Nie net die inenting wat kom nie, maar ons is reeds met die voorbereidingsoorlog is ons besig, ons is midde in dit. En dan sit jy daarby dat Ramaphosa se firma die 5G torings insit, dan naastigtelik, dis nou skielik 'n belangrike werk, al die ander werk is nou non-essential. Dan kom een mens achter, hulle is besig om ons stelselmatig dood te maak. En die arme blanke met die parel oë kan niks sien nie. Maar om sien hulle het gesê, dit gaan so wees. Ons kyk wat is aan die witkant. Is daar ook pionne en ander mannetjies, maar allemaal is spierwit en skitter met die helderheid van vloeibare diamant. Yeshua sê vir my dat die lewe vir die ander gaan om speletjies, maar vir hom gaan dit oor die geestelike groei en nie die bymekaar maak van aardse goedere nie. Nou die vloeibare diamant het ons nou die dag gesien wat dit is. Diamant is wysheid en dit is dan ook wat Vader in die spesifieke vorige profesie het mense, daar was mense wat my daarover uitgevra het, en sê, ja, daar is 12 edelgesteentes, wat die 12 op die mure is van die Nuwe Jerusalem, wat ook dieselfde 12 gesteentes is van die borstas van die priester. Waar is ons priester? Daar hy is daar achter, ja, ons moet hom toch vooruit kry. En dat dit die diamant, die beskerming is teen 5G. Ek het geen twyfel dat dit die vloeibare diamant is wat hy in ons ingiet nie. Die oomblik as jy op die Gilgal wiel is, glo ek, dan het jy daai beskerming. Ek gaan nie sê dat die wat nie daar is nie en wat Vader lief het nie beskerm gaan word nie, maar ek het wel fisiese tasbare bewyse uit profesieë
en uit hulle gesigte visioene dat dit so is, dat hy ons beskerm. Die geestelike groei, dit het te doen met die diamant. So, geestelike groei is wysheid vanuit die liefde, wat dan ook in die aard van die saak waarheid insluit. Omdat hulle hom uitdaag, speel hy saam, speel in aanhalingstekens. Hy is die koning aan die wit kant, en al die ander is sy engele. Dit is nou die grote pion, grote skaak, speel, wat noem mens dit? Spelers. Ja, die skaak, bord, ja. Die pionne is ons, maar hy sê dat ons nie lewelose pionne van een spel is vir hom, soos dit die geval is aan die ander kant nie. Leweloos beteken geestelik leweloos. En dit is hoe die swart pionne is, totaal en al leweloos. As jy net in Ramaphosa se oë kyk, kan jy die leweloosheid sien. Jy kan nie eintlik die leweloosheid, jy sien die boosheid in daai rooi oogies. Dit is diep, direk uit die hel uit, is 'n demoon wat vir jou kyk uit daai lyf uit. En ons mense moet begin wakker maak, word. Maar nou ja, jy sal altyd die verraaiers kry wat hom so besing, en hulle wat die polisie bel as kos gebring word, ensovoorts. Hulle sal altyd nie jou volk wees, en ongelukkig in die boerevolk, of kom ons sê dit, die breër Afrikaner volk, is deur trek van verraaiers. Mense wat nie die som oor 'n ander mens wil sien opkom nie. Die swart pionne maak die eerste skuif en kom dreigender nader. Dit stel die plaasaanvalle voor. Hierdie ding is 12 jaar gelede gegee. Kyk hoe hierdie plaasaanvalle geeskaleer. Dit hou nie op nie. Die witte skuif dan ook vorentoe en staan dan stil tot die swart pionne tot by ons kom en dan word die swart pionne heeltemal oorgeneem en hulle verdwyn dan sommer. Daar is nie 'n manier dat die wit pionne, ons boerevolk, kom ons sê die behoudende gelowige regse Yeshua lief het, dit gaan regkry. Daar is nie manier nie. Jy haal nie 80 miljoen uit met 'n paar windbukse en .22's en halgewere wat ons nou in ons besit het nie. Dit gebeur nie. So wat hier is, is in elk geval die een wat die skaakbord hanteer, is waaroor alles gaan, nie die pion nie. Alhoewel ons lewende pionne is, bedoel in vol van sy gees, want ons gaan hierin met, as gevolg van geestelike groei, is waar ons in die stryd staan. Is dit dan duidelik dat hulle sal verdwyn, soos wat Joel 1 en Joel 2 sê, daar noem hy hulle springkane, wat na die oostelike see en die westelike see toe verdryf sal word. Ek het, was gisteraand, ek het nou soveel profesieë geplaas en gelees van die verskriklike stank van lyke wat in die stad gaan wees. En dat niemand eers wit is gaan begrawe nie. So beroerd gaan het word. Die wit kant raak dan groter as die swart kant, omdat Vader se engele, ons wat veg, die bord begin oorneem. Dan skuif die perd en kasteel van die swart kant vorentoe, en dit stel die hoë amptenare en hulle landswette voor, wat daarop uit is om ons blanke te onderdruk. Nou ja, dit het stadig en stadig begin, in die afgelope 25-26 jaar wat hulle oor ons regeer, maar nou, met hierdie draconiese wetgewing, om ons heeltemal te beperk en alles basies te laat in duie stort. Dit het hier in vervulling gegaan. Dis die hoë amptenare en hulle landswette. Hulle maak elke week wette. Elke week nuwe wette. En dan kom jy aan hier en dan hulle weet nie eens, dan maak jy sommer weer 'n ander wet. Hulle is totaal en al wetsbehep, want hulle vrees. Ek sê vir julle, hulle vrees. En hulle vrees is Vader wat sy groep dogter van Sion breed opgerig het in Suid-Afrika. En hulle aanslag is teen ons. Nou ja, hier is iets moois. Dan, omdat Vader se engele ons wat veg. So die swart pionne is Vader se kinders wat nou bemagtig word met diamantstof en dan word hulle engele. Sien julle dit daar? Dit beteken hulle word wedergebore.
Hulle het dan die mate van 'n engel en 'n adamiet. Soos Jon. Die wit pionne. Sorry. Die wit pionne word dan die, kan ons maar sê, die krygers op die muur van die nuwe Jerusalem. Die mate van 144L wat ons nou al gesien het, dit is die 144 hertz waarteen ons moet vibreer om gereed te raak om oor te gaan, sodat ons geestesoog oop is, al die geeste begin in ons brand en dan beweeg ons net oor. En Christine het dit in 'n ruk terug in 'n profesie gesê, dit is hoe sy dit kry, is dat ons net letterlik gaan oorstap. En dit het hier gebeur, so dit sê vir ons dat hierdie nog in die toekoms is, maar ek dink dis baie naby. Hulle word ook vernietig deur die helder wit diamant pionne. So die swart pionne gaan eerste weg. Dan kom hierdie hoë amptenare en hulle word vernietig deur ons, deur Vader se bruid. Dan skuif die swart koning en koningin Amerika en Brittanje. En dit is nou maar net hoe dit is. Hierdie swart goed is te dom om enige iets te doen sonder dat iemand dit vir hulle voorsê. So al wat Amerika en Brittanje gedoen het hulle so in hulle sak gekry deur dat hulle nou kan afpers. Hulle moet doen wat hulle vir hulle sê. Hulle het geen ander keuse nie. En nou is hierdie Amerika en Brittanje, wat eintlik maar Anglo-American aanslag is, wat nog altyd die aanslag teen die boere was, en dat dit ook dan nou voorstel die wêreld mag, want Amerika en Brittanje word deur Jode beheer. So agter alles sit die Jood in Amerika en in Brittanje en in Israel. Net soos Yeshua gesê het, waar gaan die antichrist sy voorkoms, waar gaan hy wees? In Israel. Daar gaan hy geopenbaar word. En alles wat nou gebeur is, loop na hierdie hoogtepunt toe. Hoe dit gaan wees, daar is baie teorieë, maar hulle kan al met hologramme goed doen wat jy nie kan dink nie. Hulle kan letterlik fisiese diere laat verskyn. Hulle kan 'n leeu by daai deur laat inloop, dan lyk hy so regte leeu. Dis wat 'n hologram doen. So die tegnologie gaan verskriklik wees waarmee hulle ons uiteindelik gaan tuister. Maar die groot ding is, hier sien ons die vyand, die Edomiet en sy meelopers wat teen die boervolk is. Hoekom? Omdat hulle deur Yeshua opgerig is op die bord. Hy sê as ook die res van die mannetjies wat oorbly na vore en hulle wil met ons veg. Maar ons maak 'n pad vir die koning om deur te kom en hy kom self veg teen die ander. En dit is Yeshua wat sal kom in die vorm van sy bruid. Julle moet dit nooit anders te sien nie. Al hoe Yeshua self kom is wanneer hy en sy bruid verenig het. Op die oomblik is ons nog nie verenig, of kom ons sê volkome verenig nie. Maar wanneer hy kom, dan sal alle konings die knie buig of val voor hom. Skielik pluk hulle baie groot swaarde van agteruit en hulle wil met Yeshua veg. Natuurlik sien hulle hom nie, herken hulle hom nie, want dit is Yeshua Miriam, dit is die bruid wat nou verenig is met Yeshua. As die swaard aan Yeshua raak, of aan ons, breek die swaard kort af, tot daar later niks meer oor is nie. En dan ontbloot hulle slagtande, wat vol bloed is, en storm verwoed op Yeshua af, en byt hom in die arms, maar hy kry nie seer nie, en daar gebeur niks met hom nie. Nou die arms is ons, ons is die arm van Yeshua. Die regterarm en die linkerarm, ons weet ons nou, linkerarm is die werke van die gees en die regterarm is werke van die vlees. Hulle probeer daar byt, aanval, maar hy kry nie seer nie en daar gebeur niks met hom nie. En maar hulle ruk soos wat hulle geskok word en dan is hulle ook weg. Al wat dan oorbly is die helder wit is en ons sing almal vir hom 'n loflied. Yeshua gee vir elkeen 'n spierwit kroon. Dit is die waarheid, die kroon is altyd die waarheid,
wat dan ook weer Lucifer erken word, want dis hoekom hy 'n doornkroon op Yeshua se kop laat druk het. Dit is die teendeel van waarheid, dis leuns, dwaasheid, valsheid, al daai goed. En dan is hulle ook weg. Wat het hom siener gesê? Hy sê, hierdie swartes sien jy nog, en dan verdwyn hulle in 'n mis. Dan is hulle weg. Hoe dit gaan gebeur, kan ons nou maar bespiegel, maar hierdie behoort ons te versterk, dat dit nie vir ons 'n probleem gaan wees nie. Maar wat oorbly is die helder wit is. Daar bly nie net wit is oor nie, net die helder wit is. Die wat beskyn is deur die lig wat van Yeshua afkom. Hulle wat een geword het met hom. So baie belangrik. Die ander gaan ook maar saam met die swartes van die bord af. Nou sê Yeshua die volgende: Ek weet dat die wêreld vandag heeltemal korrup is en dat julle dit nie sal baas raak as ek julle nie die krag daarvoor gee nie. Soos wat ek nou gesê het. Ek wil julle egter sê dat ek die hele tyd op hoogte is van elke ding wat in die wêreld gebeur en dat ek nie 'n passiewe God is wat al die mense dink ek is nie. Ek ken almal se harte en weet dat daar 'n handjie vol van julle is wat my ken en liefhet. Dit is julle wat bereid is om vir my die stryd te stry en vooruit te gaan sodat die vyand op julle neer kan kom. Maar wees gerus, dit lyk net asof julle alleen vooruit moet gaan. In der waarheid is ek lankal daar waar hulle is en beplan alreeds vooruit vir hulle ondergang. Terwyl hulle sit en planne beraam om my oorblyfsel te vernietig, het ek al my planne eeue der eeue gelede agter mekaar gekry met julle aan my sy. Nou die ou wat nou nog nie blootgestel is aan ons goed nie sal sê, maar ek is nie eers 'n eeu oud nie, hier staan ons het eeue der eeue al met hom oor hierdie dinge gepraat, beplan wat gaan gebeur. Ja, julle almal wat bereid is om vir my te stry, was saam met my in my raadsaal en het saam met my planne gemaak om die wêreldheersers die nekslag toe te dien en daarmee die Satanse mat onder sy voete uit te trek. Julle almal het saam met my gesit en ek het aan julle almal beloof om my krag op julle uit te gee sodat julle nie in die geveg ingaan sonder krag nie. Nou ja, dit is 'n baie groot waarheid wat hy hier vir ons openbaar. Maar jy moet dit nou maar hoor vanmôre en dan moet jy maar vir Vader gaan vra in jou hart of jy een van hulle is. Maar as jy daai dryfkrag in jou het, daai begeerte om Yeshua te help en om jou medemens kos te gee, klere te gee, die woord te bring, te help, siekes te genees. As al daai dinge by jou 'n brandende begeerte is, dan is jy een van hulle wat aarde toe gekom het. Onthou, ons bestaan nie solank as wat ons gebore is nie. Ons bestaan lank voor dit. En daarom het ek hierdie vers net ingesit, sodat mense net nie kom sê ek praat onbybelse goed nie. Jeremia 1:5 praat Vader met Jeremia en hy sê, Voordat ek jou, Jeremia, in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou afgesonder. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. En ons weet hy het gekom as 'n profeet. Gehaat deur sy eie. Gevange geneem. In modderpitte gegooi. Hy saam met die volk in ballingskap. En Jeremia is 'n teebeeld van ons almal nou aan die einde van die tyd. Ons sal saam met hierdie volk in die ballingskap gaan, wat ons nou is. Ons is nou besig om in die grootste slawerny in te gaan. Baie soos wat die Juda-stam 400 voor Messias, toe hulle Babylon toe weggevoer is. Maar hy sê, hy het ons almal geken. Jy moet net vra vir Vader, tot wat het U my gemaak? Wat het ek in daai raadsaal gesê gaan ek doen? Want ek wil dit doen as ek daar was. En dan moet jy jou ambt opneem. Jy kan nie net doelloos rondloop nie. Jy kan nie net gaan wegkruip nie. Jy moet daar wees waar die aksie is. Dis die oesland. Hier die groot stede waar die grootste nood nou gaan heers of besig is om te heers.
Dis daar waar ons verlossing moet bring, bevryding. Een van die profesieë wat ek nou gelees het gisteraan, sê dat ons sal net so met ons hande staan, en die brood wat in ons hand het is, sal net nooit opraak. Of dit dan nou met fysiese metodes gaan gebeur, soos wat ons brood en kos nie opraak nou nie, en of dit bonatuurlik gaan wees, ons sal sien. Maar dan gaan 'n tyd kom wat al die boere nie meer kan boer nie. Dink daaraan as Eskom af is. Dink daaraan as daar nie meer brandstof gemaak kan word nie. Boere kan in elk geval amper nie meer die lewensmiddele bekostig nie. Saad kan nie meer ingevoer word nie, want jy kan nie meer saad gaan plant wat jy teruggehou het na die oes nie. Dit is, daai saad werk nie. Jy moet saad kry by Londen. Kan julle dink hoe lank al beplan hulle hierdie hongersnood? Dat hulle al die saad eers in hulle besit gekry het. En ek maak nie saak of dit koring en of dit sojabone is en of dit mielies is of wat ook al nie. Ook groente saad. Jy moet hulle saad koop. En daar skuif nie meer vliegtuie nie, daar skuif ook nie meer bote nie. So binnekort gaan al hierdie dinge begin realiseer. En dan is dit wanneer ons werk begin. Soos wat Jeremia 'n profeet was, hy dalk vir jou geroep as 'n geneeser. Vir 'n ander ene as 'n kosvoorsiener. Vir 'n ander ene as geestelike kos wat jy moet bring vir die volk. Wat ook al, gaan vind uit hoekom of wat jy moet doen. As jy dink, jy is een van die wit of die blink pionne, dan moet jy weet. Want dan moet jy daar in jouself sterk maak. Gaan aan, julle voel nou miskien nou magteloos en kragteloos. Maar die waarheid is dat julle deur my van krag voorsien sal word op die regte tyd. En die tyd het aangebreek. Die rede daarvoor is dat julle nie net in my moet glo, want as julle gedurig krag gehad het, is dat julle net in my moet glo. Dit is om ons geloof te toets. Want as ons heeltyd die krag gehad het, sou ons julle gedink het dat die krag vanuit julle self kom. En dit is so. Mens is maar 'n baie kort span wat hy Yeshua se liefde herken. Net sodra dit goed gaan, dan dink jy dis hy self. Dit is die rede dat julle as mense op aarde gebore is en ook vol sonde is, soos die ander mense. Kom na my toe en jy sal ook van krag voorsien word vir die tyd wat kom. En wanneer die stryd op hande is, sal jy nie faal nie. Want my reddende regterhand sal julle almal dra. Sodat julle, wanneer julle by my vergader word, die kroon van die oorwinning van my af kan ontvang. Dit sê ek vir julle almal wat vir my sal veg en kom vra my ook vir krag. Dan sal jy dit ontvang, tesame met die wysheid en die liefde wat daarmee saamgaan. So, bid aanhoudend vir krag. In die laaste tyd het Vader dit ook op ons harte gelê, deur boodskappe, profesieë, lesings. Ons moet aanhoudend vir krag vra. En krag kom deur die eenwording tussen wysheid en liefde in jouself. En dan saam met die krag ontvang jy die vierde ding wat hy nou weer gesê, die kroon van oorwinning. Die kroon is die trooster, is die waarheid, wat ons dan sal hê, wat dan in ons is, nadat ons een geword het met Yeshua. En dit is 'n mag wat geen Satans bende sal kan teenstaan nie. Ons moet net rustig wees, soos byvoorbeeld hierdie aanslag wat hulle nou op ons het. Ons het breins. Ons kan hulle maklik uitoorlê. Ek wil hier ons dogter van Siel, wanneer het hulle BEE ingestel, 26 jaar gelede. Nog steeds het ons buite gewerk, het ons paaie gebou, ten spuite van almal wat gesê het, julle sal het nie maak nie, want net BEE maatskappye kry werk. Maar Vader maak harte ontvanklik vir mense wat hulle eie versorg en na kyk. En dis hoofsaaklik daaroor wat ons werk kry. En ek sê nou vir julle, dit is nie net blankes nie. Daar is ander rasse wat ook sê, maar ook Dirk wat jy doen, net daarvoor wil ons vir jou help. So dit is die lig wat uit ons skyn, word opgetel deur mense wat nie bose harte het nie.
En nie alles wat nie wit is, is boos nie. Daar is ander wat, waaragtig sien ek in Amerika, dat daar 'n Indiër dokter is wat so teen hierdie goed opstaan. Ek het nou sy naam vergeet, dokter Shiva, dink ek is die een. En dan die ander ene is ook. So reg oor die wêreld is daar mense wat in opstand kom deur hierdie massa beheer wat hulle nou wil toepas op die hele wêreld. Maar vir ons gaan dit oor die boervolk. Vader het ons aangestel om in die boervolk te werk. Jy het so 'n gelofte by Gilgal afgelê. So jy moet doen wat jy beloof het. Dis wat jy moet doen. En dan sal jy die hulp ontvang. Al lyk dit nou nie so nie. Ek sal nog op 'n lesing praat oor die aanslag wat gebeur het hier op die plaas waar die regering, wêreldregering iets probeer het, maar is nie nou die tyd nie, ek sal dit op 'n lesing maak en ek sal dan vir die mense inlig. Vader het my laas nag gesê, dit is nou reg, ons kan dit uitdra. Nou ja, dit is vir 'n volgende lesing, dankie.